'n Motor beweeg teen 'n konstante snelheid. Watter een van die volgende stellings oor die kragte wat op die motor inwerk is korrek? A. Die netto krag wat op die motor inwerk is 0. B. Daar is geen kragte wat op die motor inwerk nie. C. Die gewig van die motor is gelyk aan die normaalkrag wat op die motor inwerk. D. Daar is 'n nie-nul netto krag wat op die motor inwerk. Die korrekte antwoord? A. Die netto krag wat op die motor inwerk is 0. Wanneer 'n voorwerp teen 'n konstante snelheid beweeg, dan gaan die versnelling gelyk wees aan 0. En as ons Newton se tweede wet herroep en ons sien die versnelling is 0, dan gaan die netto krag ook 0 wees. En wat beteken dit? Dit beteken daar kan steeds kragte op die motor inwerk, soos 'n toegepaste krag of wrywing, maar hulle balanseer mekaar uit, sodat daar geen versnelling is nie. Nou kom ons kyk gou-gou na die ander antwoorde. B. Daar is geen kragte wat op die motor inwerk nie. Nou, heel waarskynlik is daar kragte wat op die motor inwerk. Hulle is net in ewewig. Antwoord C is eintlik heel korrek, maar dit is nie die beste antwoord op hierdie vraag nie, want dit verwys na vertikale kragte en hierdie vraag gaan oor horisontale beweging. En dan is daar antwoord D wat verkeerd is. 'n Nie-nul netto krag sou beteken die motor versnel. So om saam te vat, 'n konstante snelheid beteken geen versnelling nie en geen versnelling beteken geen netto krag. Die antwoord is dus A.